Hartlike goeie môre, goeie middag, goeie naand. Ek praat met jou wat hierdie bevryding, wat die bevryding deurgewerk het, wat die eerste 100, 200, 300 meter deurgewerk het, wat op die einde van die dag gekom het tot nou by die laaste 100 meter wat ons hardloop. Dit is maar hoe ek dit beskryf. Ons almal is in 'n wedloop en ons weet God se tyd is nooit te vroeg, nooit te laat nie. Sy tyd is altyd perfek. En in my verhouding met God, in die pad wat ek saam met die Here stap, is die voorbereiding, en dit is hoe die God my kom leer het om outomaties op die einde van die dag my werk te doen, alles tot lof en eer van sy koninkryk, en dat hy natuurlik daardeur verheerlik sal word, en dat sy naam nooit tot oneer sal gebring sal word. Nou Johannes 8 vers 36 sê die Here, as die seun van die mens jou werklik vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. En dit is waar jy op die oomblik is wat nou na hierdie boodskap van my luister. Ek wil nou vir jou sê, nou kom ons by die laaste 100 meter. Nou jy klaar, ons het jou lewe opgesom, ek het vir jou terugvoer gegee waar die wortelprobleem in jou lewe is en waar al die probleme was. Ek het dit met skrif gestaaf en bevestig, en toe jy self besluit het om te sê, Koert, ek verstaan alles, ek gaan oor na die volgende gedeelte, my keuse is om bevryding te ontvang, om God te vertrou, my siel, gees, vlees, verstand en hart te suiwer, skoon te was met die bloed van die lam en deur die krag van die Heilige Gees my verlos en vry te maak van enige regte wat Satan en sy bose koninkryk oor my lewe het, het jy oor gegaan en ons het die bevryding, ons het die grondgoed en reg voorberei, jy het die bevryding gedoen, en dit is nou hier, waar jy op die einde van die dag voor die laaste 100 meter in jou lewe staan, en dit is nou maar waar ons op die einde van die dag die finale vermanings en leerstellings en terugvoering gee van hier af verder vorentoe. Wat wag nou vir jou as persoon wat deur al hierdie goedjies gewerk het, 'n pad gestap, en nou baie baie belangrik, ek gaan 'n paar baie baie belangrike punte nou vir jou wys wat ek regtig wil hê jy moet in jou hart dra, en vir die res van jou lewe moet jy dit saam met jou vat en God vertrou dat die Here se perfekte wil in jou lewe sal geskied, en dat jy 100% sal verstaan dit wat ek vandag vir jou op die tafel sit, is 7 jaar se wysheid. Deur my eerste 2 jaar, 2,5 jaar deur val en opstaan, het God my kom leer, hy het dit juist toegelaat sodat ek op die einde van die dag vir jou vandag hierdie baie baie belangrike wysheid kan leer, wat jy van hier af verder vorentoe in jou lewe kan vat, en luister daarna, maak notas daarna en loop hierdie pad saam met die Here in gehoorsaamheid, want onthou net, hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer sal Satan jou aanval. So hy is op sy agtervoete, hy is kwaad, en hy sal alles in sy vermoë doen om jou natuurlik weer tot 'n val te bring. Hy sal toue vir jou span, en hy sal gate vir jou grou, wat hy wil jou terughef waar jy is, en dis hier waar jy moet regtig gefokus wees en gefokus bly, en dink voor jy praat, dink voor jy optree, nie soos 'n dwaas optree, maar altyd met wysheid optree. Dit is vir die Here so baie, baie belangrik, en ek moet sê, weet jy wat, deur baie val en opstaan het ek gegroei en geleer tot waar ek vandag is, en ons sit dit vandag op die tafel, en mag die Here daardeur verheerlik word, en mag die Here deur jou geloof en jou gehoorsaamheid verheerlik word. Dis wat die Here sê, wat help het ons noem om Here, Here, en ons gehoorsaam nie sy woord nie. Nou, baie belangrik, hierdie is nou die finale 100 meter, wat ek nou hierdie paar stappe met jou gaan deel, van hier af verder vorentoe. Ek wil regtig hê, maak vir jou lekker koppie koffie, of vat 'n glasie koerant, sit lekker terug en luister baie mooi wat ek vir jou gaan sê van hier af. Hierdie is goed wat jy saam met jou moet dra van hier af om natuurlik 'n sukses te maak. Verstaan, alles gaan oor een woord, dis gehoorsaamheid. Daar is Saul, hoekom is sy koningskap van hom afgeskeer? Deur ongehoorsaamheid. En dis wat belangrik, as jy die leer wil klim, gaan alles oor gehoorsaamheid by die Here. Nou die eerste punt wat ek vandag van jou wil verduidelik is die wapenrusting van God. Dit is so baie belangrik dat jy oggend en aand jou wapenrusting sal aantrek en natuurlik elke dag gefokus sal wees en gefokus sal bly. Baie mense vra vir my, maar hoekom? Hoekom moet ek elke oggend, elke aand die wapenrusting aantrek? Ek het dit mos klaar aangetrek. Nou baie baie belangrik, elke oggend as jy opstaan, sê jy vir jou man of sê jy vir jou vrou of sê jy vir jou pa, ma, goeiemôre. Vertaai, môreoggend as jy opstaan, gaan jy weer vir hulle goeiemôre sê. Vertaai, elke dag. Vertaai, jy gaan nie op 'n Sondag hulle goeiemôre sê en dan weer volgende Sondag eer vir hulle nie. Vertaai, nou ons
bevestig dit eindelijk, bevestig ons elke oggend en aand, bevestig ons, dat ons ons wapenrusting aan het, dit waar oor het gaan, dit is, hoekom ons het staaf en bevestig, en die geesteswereld hoor, die getuienisse van die hemel en die hel hoor, dat weet jy wat, ek is, dit is oggend, ek vat my Bybel, ek lees my Bybel, en ek bevestig dit, ek bevestig, dat ek gefokus is, dat ek aangetrek is, en voor die begin werk, in die oggende, en natuurlik voor jy gaan slaap, natuurlik ek het jou wapenrusting aan, dis baie, baie belangrik, dis hoekom ons, hoekom jy altyd sal hoor, ek sê oggend en aand, trek jou wapenrusting aan, wat op die einde van die dag, staaf en bevestig jy dit in die geesteswereld, dat jy is gefokus, jy is op jou pos en jy is reg, vir enige geestelike oorlog wat na jou kant toe kom. Nou, ek stuur vir jou een gebed na jou bevryding. Nou, baie belangrik, dit is een gebed wat jy kan afrol, jy kan het natuurlijk in jou Bybel hou, en ten minste twee keer een week, werk dier die gebed na jou bevryding. Dit is verskriklik belangrik, jy sal sien elke punt word daar aangeraak, wat jy sonder belydenis kan doen. Nou, baie, baie belangrik, vooral automaties, wat gebeur, as jy, vertaal, twee keer een week dier die bevryding werk, kom ons sê op 'n Sondag, is nou jou tweede keer wat jy deur daai bevryding werk, daai gebed na jou bevryding, as jy byvoorbeeld in jou kamer, in jou hoorroom ingaan, of waar jy jou privaatheid het, automaties vra jy vir die Here om engele, jy vra in die naam van Jesus vir engele om die plek skoon te maak, as daar enige boosheid is binne jou kamer, of waar jy ook al is, voor jy dit doen, dat die Here sal suiwer en skoon maak, dat die engele daai boosheid sal vat, waar Jesus dit wil, waar God dit wil, in Jesus Christus se naam, en dan pleit jy die bloed van Jesus Christus oor jou kamer. Nou, baie, baie belangrik, as jy nou klaar daai sondebelydenis gedoen het, en belydenis van sondes, en jou, vertaal jy, dit wat jy op die tafel wil sit, deur jou denke te bely, jou uitsprake, as jy alles deurgewerk het, dan, en jy sê amen, dan gaan jy in geloof, en jy trek die ou wapenrusting uit, baie, baie belangrik, jy in Jesus Christus naam, in geloof trek jy die ou wapenrusting uit, jy stel jou saak in die troonkamer van God, dat die Here jou sal verlos en vry maak van enige geestelike regte wat Satan oor jou lewe het, enige dood, enige vervloeking wat oor jou uitgespreek is, en dat die Here jou siel, gees, vlees, verstand en hart sal suiwer, jou sal loskap van enige sielsbinnens, enige geestelike regte wat Satan mag oor jou lewe hê, en dat die Here jou sal suiwer, siel, gees, vlees, verstand en hart, dat hy, vertel jy, dat hy jou sal aanraak in elke afdeling van jou lewe. Nou, automatisch, as jy klaar vir die Here dit gebid het, dan vra jy vir die Here, Here, as dit u wil is, dat die engele sal uitstuur, wat die bloed van Jesus totaal en al van my sal verwyder, en ek bid en ek vra dat die engele sal uitstuur, wat my sal versterk, genees, vertroos en aanraak in elke afdeling van my lewe, siel, gees, vlees, verstand en hart. Automatisch, as jy dit klaar gedoen het, bid jy en vra, Here, in geloof vra ek vir 'n splinternuwe wapenrusting, jy trek hy wapenrusting aan, soos jy hom sal aantrek, helm van verlossing, boorwapen, jy trek dit alles aan, alles in geloof en gees, jy pleit die bloed van Jesus, jy vra vir engele van God, voor, links, rechts en agter jou, wat oor jou sal waak en beskerm, teen enige bose aanvalle hier van buite af, en dan vra jy ook, Sagaria 2 vers 5, dat die Here, die woord sê, Jesus het self, God is die muur van vuur om Jerusalem, so vra jy ook vir die Here homself die muur van vuur om jou te wees. Verstaan jy, want jy is die tempel van God. Baie, baie belangrik. Nou, automatisch, dit doen jy een keer een week. Baie belangrik. Kom ons sê, op 'n Sondag is jou Sabbatdag. Nou, dis die dag wanneer jy sondebelydenis doen en jou saak met die Here regkry, maar dan moet jy alleen wees, daar mag geen diere, niks saam met jou in die kamer wees, as jy dit doen nie. Dis jou private tyd saam met die Here. Dit is so verskriklik belangrik, dat jy dit konstant doen, en dat het regtig in jou lewe ingedrul word. Vertel jy, as jy die tweede keer die gebed, ek doen dit byvoorbeeld op 'n Woensdag, dan sal ek net gewoonweg daar deur hardloop, want die bloed van Jesus is elke dag daar vir jou vir vergewing van sonde, daar is altyd genade. Satan het vir baie antwoorde, maar hy het nie 'n antwoord vir God se genade, en vir dit wat Jesus aan die kruis vir ons gedoen het nie. So automaties altyd, die genade van God is altyd daar. Weet jy wat, ons is nie perfect nie, die woord sê, daar is net een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is, maar dit is verskriklik belangrik, dat jy die suiwerheid, dat jy na die bloed sal gryp en na die genade van God, dat jy konstant jouself in suiwerheid sal bring. So ek doen dit byvoorbeeld op 'n Woensdag, gewone sondebelydenis, ek trek my wapenrusting oggend en aand aan, maar veral op 'n Sondag, dit is waar ek vir my tyd maak om die ou wapenrusting uit te trek, my hele saak voor die Here te stel, vir die Here te vra om my verlos en vry te maak, sondebelydenis te doen, en dan in geloof, as die Here jou klaar verlos en vrygemaak, weer vir die Here vra vir 'n splinternuwe wapenrusting, omdat jy beklei in gees, outomaties, so
jy sien dat alles gaan oor geloof, dit gaan oor wat jy in gees doen in geloof, dit is baie, baie belangrik, alright. Nou gaan ons oor, baie belangrik, jy moet die skrifte natuurlijk ook noem, soos jy dit aantrek, die helm van verlossing, die type dinge, want wie is jou ware vijand? Efesiërs 6:12, jou vijand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig, en natuurlijk ook, vertel jy, hoe meer jy skrifte gebruik, met jou wapenrusting, met dit wat jy staaf en bevestig, wat jy doen, hoe beter, vertel jy, jy kan automatisch ook 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, daar sê die woord, natuurlijk leef ons in 'n menslike lichaam, maar ons voer nie ons stryd met mens menslike wapens nie, die wapens van ons stryd is nie wapens van die mens nie, maar van kragtige wapens van God, wat vestings kan vernietig, daarmee vernietig ons die redenasies, en elke hooghartige aanval teen die kennis van God gerig word, ons neem elke gedagte gevangene, om dit aan Christus gehoorsaam te wees, hier is maar net skrifte wat jy kan bysit, wat jy kan leer, want al wanneer jou swaard in die gees beweeg, jy het mos nou jou wapenrusting aan, al wanneer daai swaard beweeg is, as wanneer jy uit die woord van God uit praat, baie belangrik, 2 Timoteus 2 vers 3 tot 4, sê die Here, dra jou deel van die ontbering, soos 'n goeie soldaat van Christus Jesus, 'n soldaat, in aktiewe diens wat sy bevelvoerder tevrede wil stel, bemoei hom nie met dinge van die gewone lewe nie. Alright, nog 'n skrifgie wat die Here gee, 2 Timoteus 1:7, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. So is outomaties wat jy lekker kan leer, verstaan jy, wat jy kan gebruik as jy natuurlik skrifte wil neersit met die draaf van die wapenrusting. Verstaan jy, jy moet jou Bybel ken, want dis wanneer die swaard natuurlik beweeg. So baie belangrik jou wapenrusting trek hom aan, constant week in en week uit, verstaan jy, dis baie, baie belangrik, dan jou perseel waar jy bly, of jy in 'n woonstel bly, in 'n meentuis, 'n plot of 'n plaas, baie belangrik, verstaan jy, dit is vra vir die engele van Jesus Christus om die perseel skoon te maak in Jesus Christus naam, en enige iets daar te verwyder wat nie van God afkom, enige dood, enige vervloeking, enige onrein geeste, verstaan jy, wat oor daai perseel, wat oor jou perseel jou huis gespreek word, of binne kan manifesteer, vra vir die Heer om, vir die engele van God in Jesus Christus naam, om dit verwyder in Jesus Christus naam, nou baie, baie belangrik, as jy dan moontlik kan, salf jou hoekpale, van jou perseel, jou huis, jou woonstel, jou plaas, die hoekpale, as jy 4 hoekpale het van jou huis byvoorbeeld, salf jy daai hoekpale met olyfolie, jy salf dit in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, salf jy as hoekpaal nommer 1 in Jesus Christus, en dan ga jy weer na die volgende hoekpaal toe, en so gaan jy, as jy 3-4 hoekpale, dan salf jy jou hoekpale hardop in Jesus Christus naam, en dan automatisch, as jy regtig wil, kan jy ook soutoorlog doen, nou soutoorlog sal jy kry in 2 Konings 2 vers 19 tot 22, wat jy grove sout vat en automatisch om jou perseel, om jou huis, of verstaan jy, om jou naaste, om jou perseel, jou huis, natuurlijk bietjie grove sout gooi, en automatisch vir die Here ook vra om jou plek te suiwer van enige dood of vervloeking, enige onreinheid, enige boosheid wat daar manifesteer, wat jy daar woord nie, bid jy en vra dat die Here dit sal suiwer hardop, dat die engele van God sal deurkom, enige dood of vervloeking oor jou perseel, jou huis sal verwyder in Jesus Christus se naam, jy spreek ons net lewe sien en voorspoed oor jou perseel, jou huis, jou grondgebied uit, en automatisch, dit wat jy in daad doen, moet jy met die woord staaf en bevestig, en dit is 2 Konings 2 vers 19 tot 22, nou vra jy vir die engele van God vir beskerming om jou perseel, natuurlijk jy vra vir engele om die perseel, volgens Psalm 91:11, wat oor jou sal wake beskerm, maar jy vra vir engele binne kan die perseel wat permanent hier binne jou perseel sal rondbeweeg, wat ook al deur ander mense in die perseel inkom, wat ook al geestelik deur die mense probeer manifesteer, bid en vra dat die engele van God die boosheid sal onderdruk en vastbind in Jesus Christus se naam, en natuurlik oggend en aand, vra vir die Here, vir die engele van God, om die boosheid wat in jou perseel kom, het vas te bind met die 3-dubbele tou van Prediker 4 vers 12, en natuurlik, laat die engele van God daai boosheid sal vat, waar die Here dit wil hê in Jesus Christus se kosbare naam, en dan baie belangrik, ja, die bloed van Jesus, pleit die bloed van Jesus oor jou perseel, oor jou huis, en vraag vir God om die muur van vuur, om jou perseel te wees volgens die woord Sagaria 2 vers 5, baie, baie belangrik, nou, dis alles in gees, dis alles in gebed, in geloof, en glo in dit wat jy vraag, glo in dit wat jy glo, want as jy dit gebid het, verstaan jy, dat is jou plek, jou perseel natuurlijk onder die suiwerheid en heiligheid van God, sy krag en sy hand van seën en beskerming is oor jou perseel en jou huis, baie belangrik, nou gaan ons verder aan,
jou weeklikse sonnebelyns het ek nou natuurlik vir jou verduidelik van ten minste 2 keer 'n week doen, die werk deur daai gebed na jou bevryding en dan ten minste 1 keer 'n week, kom ons sê op 'n Sondag, dit wanneer jy die ou wapenrustings uittrek, vir die Here vra om jou te suiwer siel, gees, vlees, verstand en hart en dan natuurlik vra hy vir 'n splinte nuwe wapenrusting, alles in geloof, plei die bloed van Jesus, vra vir die engele van God, baie baie belangrik. Ek sê weer eens, rol daai gebed na jou bevryding af, sit hom vir jou in jou Bybel, want jy gaan hom baie gebruik. Onthou, die bloed van die lam is elke dag daar vir jou, 24 ure dag, die krag van die Heilige Gees is soos een groot tsunami, geen bose mag kan daar teen staan nie, en dis altyd lekker om te weet, dat weet jy wat, Satan het vir baie antwoord, maar hy het nie 'n antwoord vir die genade van God nie, baie belangrik. Dan natuurlik die stem van God, luister baie baie mooi, jy moet kan onderskei in jou hart, jy moet in gees vir God 'n vraag kan vra in gees, en in gees moet jy 'n antwoord kan terug ontvang in jou hart. Verstaan wat ek probeer sê? Nou, baie mense sukkel bietjie om te onderskei, jy moet regtig vra vir die Here om jy te seën met die nodige wysheid en onderskeiding om te onderskei, dat jy seker maak die Here antwoord jou terug. Jy vra in gees 'n vraag, in gees kry jy antwoord terug. Nou, baie mense sê, ek het al in my ervaring van die 7 jaar het ek geleer om die volgende te doen. Ek sê baie kere vir mense, in jou gees, in jou hart, hier waar ek en jy met mekaar praat, kyk op hemel toe en kyk hoe sit Vader op sy troonstoel en hoe sit Jesus aan sy regterhand. Bybel aan, nou kyk jy in gees, as jy in gees vir God 'n vraag vra, dan kyk jy hoe God jou terug antwoord in gees. Hou sy lippe dop as hy met jou praat, nê? Ek het, dit klink nou half snaaks in beeldspraak, maar baie mense het dit so gesnap en wat hulle dit dan verstaan, want party mense sê is 'n fyn stem wat in hulle hart praat, baie mense sê is 'n gedagte wat inkom, en so moet jy onderskei en met die Here praat en dit oefen. Verstaan, jy sal dadelik weet of jou kanale oop is om met die Here te praat, ja of nee, en as jou kanaal nie dadelik oop is nie, moet jy weet, dit kan heel moontlik 'n beproewing wees wat toegestaan word, wat baie mense, as hulle nie dadelik God se stem kan hoor nie, dan val hulle in ongeloof en twyfel en ongehoorsaamheid. En ek sê vandag vir jou, ek het al omtrent so 5% van die mense wat ek bedien het gekry, wat nie dadelik God se stem kan hoor nie, maar outomaties die rede hoekom Satan nie, wat Satan daai tipe beproewings aanvra, is om jou natuurlik in ongeloof en twyfel en ongehoorsaamheid in te dompel. En al wat jy doen, as jy God se stem nie kan hoor nie, moet jy outomaties vas staan in jou geloof. Nou dit is maar wat Satan wil, jy moet twyfel, jy moet moedeloos raak, op sak en as gaan sit, maar jou Bybel is jou fondament, riglyne en kompas, en dit is altyd goed om met die een liggaam van Christus te korrespondeer. As ek dan, as die Here my gebruik het as 'n bytel in jou lewe om met my te praat, vir my te sê, Koert, ek sukkel of ek kan dit nie hoor nie, dat ek ook met die Here staaf en bevestig wat die rede daarmee is, en as dit God se wil is, as dit God se perfekte wil is, en hy gee vir my toestem om vir jou te sê wat is die doel en die redes daarvoor, dan gee ek vir jou antwoord. As die Here vir my sê staan terug, dan staan ek terug. Baie belangrik, jy moet in geloof sterk staan, want jy het alles gedoen wat die woord van God sê, jy het sondebelydenis gedoen, jy het bevryding ontvang, nou moet jy sterk staan in jou geloof. Baie baie belangrik, jy moet uit die boot uit klim en op die water stap in volle geloof. Baie belangrik. Nou, onderskeiding is baie baie belangrik. Jy moet in jou gees, dis hoe jy weet dat God met jou praat, die stem, die regte stem met jou praat, as jy in gees vir God te vra, in gees, kry jy antwoord van die Here af terug. Onthou, Satan weet nie wat in jou kop aangaan nie, Satan weet nie wat in jou hart aangaan, as jy dit nie by jou mond uitspreek, hoor, Spreuke 18:21, lewe en dood is in die mag van die tong. Nou, wat Satan wel kan doen, hy kan gedagtes in jou kop inplaas, vertaai, hy kan ook soos 'n gedagte in jou kop inplaas, en jy moet baie, baie wakker wees daarvoor. Ook, baie mense is geestelik daar groot oop in die geestes, vertaal, jy is oop vir die geestelike kant om God se stem hart en duidelik te kan hoor, maar ook Satan, vertaal, die geestelike kant van Satan se kant af kan hy kom om jou te probeer mislei en te verlei, en dis hoekom ek altyd leer, luister baie baie mooi, as jy woord ontvang van God af, vertaal, as jy 'n woord ontvang, dan maak jy 2 keer, 3 keer, 4 keer, 5 keer seker in jou hart, kom daai woord van God af, ja of nee? Ek leer vir julle deur ondervinding. Jy maak 100% in jou hart seker, dit kom van God af, want die Here sal dit aan jou staaf en bevestig in jou gees en jou hart, dan weet jy, dit kom van God af. As jy nie bevestigings kry nie, weet jy, dis 'n gedagte, dis 'n woord van Satan af, hy probeer jou mislei en verlei. Hierdie is baie, baie waardevolle wysheid wat ek met jou deel, en jy gaan dit moet leer, jy gaan moet onderskei, jy gaan moet baie werk maak in jou verhouding met God, wat dit aanbetref, baie, baie belangrik. Dan,
die volgende punt, een kritieke punt, wat jy baie mooi moet luister, wat ek vir jou sê, baie kere sal die Heere met jou praat in jou hart, of hy sal jou dier visioene of beelde, sal die Heere jou iets wys, kom ons sê vandag, kom ons maak een voorbeeld, die Heere wys jou iets van my, of die Heere sê vir jou iets van my, alright, voor jy dit uitbabbel, vertel, luister, dis wat baie christene baie keer 'n fout maak, hulle ontvang iets en hulle babbel dit uit, hulle praat dit dadelik uit, jy moet onthou, wat in jou hart gespreek word, alles wat vir jou geheim is tussen jou en God, en wat niks met my of met Satan of met enige ander persoon te doen het nie, praat jy in jou gees en jou hart met God. Hoor jy wat ek vir jou sê? Nou as jy gaan leer om by God woord te kan ontvang, nou hou jy dit in jou hart en sê, Here, jy het vir my so pas iets van Koert gesê of iets gewys in beeld, dan vraag jy vir die Here, Here, mag ek dit vir Koert sê? Mag ek daar oor praat? Dit wat jy vir my oor die land, mag ek daar oor praat? Ja of nee? Nou die Here sal in jou gees en jou hart vir jou sê, ja, praat daar oor, of die Here sal vir jou sê, bly stil, staan terug. Alright, hoor jy wat ek vir jou sê, jy moet daai onderskeid doen, as die Here vir jou sê, bly stil, moenie praat met Koert, of moenie praat oor die landse goed, wat die Here vir jou wys, dan staan jy terug, jy hou dit in jou hart, want hoe meer jy sekere inligting in jou hart kan hou, geheime, wat God met jou kan praat, dan gaan die Here vir jou baie dinge begin wys. Vertel jy, as dit die Here se wil is, want Amos 3:7 sê die Here, hy doen niks, nie voor hy dit aan sy dienaar, sy profete, sy gesaafdes bekend gemaak het nie. Nou, baie, baie belangrik, maak seker jou hart, nie net alles wat jy ontvang, net altyd uitblaker en uitpraat, maak seker, as die Heere vir jou sê, ja, sê vir Koer dit, of sê vir die persoon dit, wat die Heere op jou pad, of die Heere sê vir jou, gaan praat daar oor, gaan na jou kerk, of die Heere wys vir jou iets wat in die land gaan gebeur, jy mag praat daar oor, dan praat jy daar oor, maar die Heere vir jou sê, bly stil, moenie praat oor dit wat het jou gewys, dan hou jy dit binnen jou hart, hoor jy, en jy praat met niks en niemand, jy vertrou niks en niemand, jy vertrou net vir die Heere, dit wat hy vir jou geopenbaar. Hierdie is kritieke inligting wat ek vandag vir jou gegee het. So maak notas daarvan en leer om met die Here op so 'n manier te kommunikeer. Jy gaan baie van die geesteswêreld leer en met die Here 'n pad stap en ek glo en vertrou die Here onvoorwaardelik dat hy jou sal oprig en 'n kroon op jou kop sal plaas, dat hy van hier af vir jou verder vorentoe sal vat. Die Bybel is hard en duidelik oor die stem van God. 1 Samuel 12 vers 14, 15, daar sê die Here, as jy eerbied aan die Here betoon, hom dien en na sy stem luister en jy ook nie verset in die bevel van die Here nie, julle sowel as die koning wat oor julle regeer, sal die Here julle God by julle wees, as julle nie na die stem van die Heilige Gees luister en ongehoorsaam is aan die bevel van die Here, sal die Here teen julle wees, soos teen die voorvaders, ok, so baie belangrik, dit is kritiek, dat jy sal dat jy dit sal inneem en sal verstaan, dat dit vir God baie belangrik is, dat jy gehoorsaam sal wees aan sy stem, definitief, en outomaties dan ook Johannes 10 vers 3, vers 16 en 27, ek lees het vir julle, die skape luister na die herder se stem, hy roep sy skape op hulle name en lei hulle uit, ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie, ek moet hulle ook lei, hulle sal na my stem luister, en hulle sal een kudde wees met een herder, my skape luister na my stem, ek ken hulle, en hulle volg my, baie belangrik, alright, so dit is maar net skrifte wat ek gebruik altyd om in die geestesrealm ook te werk, as ek werk in hierdie kanale, die stem van God, baie, baie belangrik, dan gaan ek verder aan, beproewings en verdrukking gaan jy hee, baie, baie belangrik, luister baie mooi, dit was alles deel van jou voorbereiding, jy sal soos goud gesuiwel word, jy sal deur allerhande beproewings en verdrukking gaan, 1 Petrus 1, 6 en 7, maar wie eendheid volhou sal reg wees as Jesus Christus kom, Matteus 4, 1 tot 11, die seun van die mens, Jesus Christus, was self deur beproewings en verdrukking, dan baie belangrik 2 Korintiërs 10 vers 17 en 18, waar die Here ook sê, as jy roem het jy in die Here roem, die een wat die beproewings en verdrukkings weerstaan het, is nie die een wat homself prys nie, maar die een wat deur die Here geprys word, so beproewings en verdrukking gaan jy hê, en jy moet die kanale sien wat Satan aanval, baie, baie belangrik, en jy moet daarteen bid, en jy moet op die Bybel staan, op die woord, en daarteen beklei, dis hoekom jy 'n swaard in die hand het, en al wanneer daai swaard beweeg in gees, is wanneer jy uit die Bybel uit praat, so dis baie belangrik, dat jy die Bybel sal opswat, en vir jou skrifte sal kry, wat jy natuurlik vorentoe vat, en wat jy beklei, teen die vyand hier buite, baie, baie belangrik, dan, die een liggaam van Christus, baie, baie belangrik, ek onthou jy wat ek vir jy gesê het, om 'n Christen te wees, is nie a one man show nie, jy is deel van die een liggaam van Christus, nou, ek wil vanaf jy sê, jy is nooit, maar nooit alleen nie, ek, my medebroers en sisters, en die Here is altyd daar vir jou, alright, so, wat ek wil vir jy sê, moet nie soos 'n skaap, daar een kant gaan afdwaal,
en gaan wy weg van die kinder van die Here af nie, want dan gaan Satan jou tot 'n val bring. Dis wat hy gewoonlik doen. Dit is nie 'n one man show nie. Jy is deel van 'n span, jy is deel van die bruid van Jesus, die een liggaam van Christus. Dis alles in geestelike liggaam in die geestesrealm. Baie belang nou, die woord sê hard en duidelik vir jou, die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie, die neus nie. As een lid lei, lei almal saam. 1 Korintiërs 12:26. Tug, teregwysing en vermaning is alles deel van jou geestelike groei saam met die Here. So wat ek wil vandag vir jou sê, as jy sukkel om God se stem te hoor, of dit is stil, jy hoor die God se stem nie, onthou net, jy hoef nie daarteen te fight alleen nie, jy kan saam bid met die een liggaam van Christus, en ons kan die Here vertrou, dat die Here aan ons sal openbaar, hoekom jou stem stil is, as jou stem is, maar as jou stem oop is, luister jy na God, luister mooi, jy luister na God, en jy luister na hom alleen. Ek sê altyd vir mense, as hulle by my hekke uitstap, na ek hulle bevryding gedoen het, hulle stap by my hekke uit, en hulle kan God se stem hoor, dan sê ek vir hulle, weet jy wat, jy het nou deur die hekke geloop, nee, jy kan God se stem hoor, as jy deur die hekke loop, dan luister jy na God, en na God alleen, jy luister nie eers meer na my nie, maar weet jy wat, die woord sê, jy wat staan, pas op dat jy nie val nie, en ons wat sterk is in geloof, moet ons bid vir die wat swak is, jy weet nie wat doen ek vanavond in my donker kamers, of achter geslote deure nie, alright, en dis ook hoe dit belangrik is, ek is menslik, ek kan ook 'n fout maak, ek kan ook tot 'n val kom, en dis ook hoe die Here vir my kom leer, sodat jy luister na hom, en na hom alleen, jy leen jou ore aan niks en niemand verder hier buitenkant uit nie, jy luister net na die stem van God, alright, maak jy saaf wie die persoon is nie, jy luister na die stem van die Here. Jeremia 17 vers 5 sê die Here, daar is 'n vloek op elkeen wat hulle vertroue op mense sit en nie in God nie, vertaai in elke afdeling van jou lewe gaan jy God begin deel maak van jou besluite, jou huwelik, jou verhouding, jou finansies, jou werk, jou besigheid, die pad wat jy saam met die Here stap, baie belang dat jy daai verhouding in jou hart, in jou gees sal reghou en die Here daardeur sal verheerlik, baie belangrik. Ons gaan verder aan. Luister net na God, volg die riglyne van die Bybel indien jou stem stil is, ek het dit gesê, dan staan op jou regte as kind van God, Jesus het juist die vloek aan die kruis geword, sodat jy elke seën en belofte van God kan ontvang, baie belangrik, luister baie mooi, Jesus het daai prys vir jou betaal, so jy staan op die beloftes, Jesus het die vloek aan die kruis geword, sodat jy elke seën en belofte van God kan ontvang, en as jou stem stil is, dan bly jy bid, en jy eis daai regte op, die woord sê, my skape sal die herder stem hoor, as jy sieklik is, en jy word aangeval in jou gesondheid, staan jy op die woord, 1 Petrus 2:24, die Jesus se wonde aan die kruis, is ek genees, Jakobus 5:15-16, as ons sondes tussen mekaar bly, sal ons genees word van ons siektes, vergewe word van al ons sondes, baie belangrik in Johannes 14:12, jy ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer, baie belangrik, ons het regte as kinder van God, Kolossense 1:13-14 sê die Here in sy woord, hy het ons uit die mag van die duisternis uit weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy seun wat hy lief het, deur die seun het ons die verlossing verkry, die vergewing van ons sondes, right, baie belangrik, so jy is onder die heerskappy van Jesus Christus, Lukas 10:19, kyk, ek het aan julle die mag gegee om op slange en skerpioene te trap en om die vyand met al sy geweld te oorwin, sonder dat iets julle enige leed aandoen, alraai, jy het gesag, autoriteit van God ontvang, en dan Markus 16:17-18, daar is baie ander skrifte en baie voorbeelde ook, ek gebruik nou maar net 'n paar voorbeelde om jou te versterk aan die ander kant, die volgende wonderteken sal voorkom by die wat glo, in my naam sal hulle bose geeste uitdrywe, in ander tale sal hulle kan praat, en met hulle hande sal hulle slange optel, en as hulle iets drink, wat dodelik giftig is, sal het hulle geen kwaad doen nie, hulle sal siekes die hande oplê, en die sal gesond word, jy sien, jy gaan al jou opdragte van die Here afkry, die Here sal vir jou sê, wanneer jy hospitale toe moet gaan, die Here sal vir jou sê, wanneer jy praat, die Here sal vir jou sê, as jy moet optree, as jy iemand moet bedien, of demone uitdryf, kry al jou opdragte van God af, jy ontvang gewoonlik die opdrag, jy toets die woord met die woord, jy maak seker, 1 keer, 2 keer, 3 keer, 4 keer, 5 keer, kom van God af, en as die Here vir jou opdrag gee, sit jy geloof in jou voete, en jy beweeg, jy gaan uit, en God sal die res doen, baie belang, moenie buite jou gesag autoriteit optree nie, want dan gaan Satan jou tot 'n val bring, vertel, jy staan eerder heeltemal terug, en wag op God se roepstem, hy sal vir jou die opdrag gee, as die tyd reg is, baie belangrik, vertrou die Here, en maak seker, jy kan sy stem mooi hard en duidelik hoor, sodat jy dit van daar af verder kan vat, en gehoorsaam kan wees, God gee die opdrag, te onthou, jy is God se instrument, God is nie jou instrument nie, vertel jy, God
gee vir ons opdragte, nie ons vir God opdragte nie. Jy doen wat God van jou vereis en jy is gehoorsaam, jy sit geloof in jou voete, jy doen wat God van jou verwag, dan sal daar vrug en seën wees. Baie, baie belangrik. Kom ons gaan verder aan. Hande oplegging, nou luister baie, baie mooi, 1 Timoteus 5 vers 21 en 22 sê die Here, moenie oorhaastig hande oplê nie. Alright, so ek wil vandag luister mooi, moet nooit vir die Here sê, ek het julle nie dit gesê nie, want die Here is die getuie in die hemel, ek sê vir jou, jy lê niemand die hande op as God jou nie opdrag gee nie, en 'n ander persoon lê jou ook nie die hande op as God jou nie opdrag gee nie. Pas op vir Satan, hy is verskriklik slinks in hierdie saak, veral wanneer hy deur ander mense kom in kerke, profete, apostels, of mense wat hulle self opgeroep het, wat jou die hande wil kom oplê. Ek sê vandag vir jou, maak die Here deel van alles, as God vir jou sê, staan terug, moet dit nie toe dan sta jy terug, maar as die Here vir jou sê gaan hospitaal toe, leer die persoon jou die hande op en salf hom in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, dan doen jy dit, jy gaan leer om vir God deel te maak van jou besluite, wat die eie ek het mos nou afgesterf, jy het jouself verloon, onthou jy, so jy kan na vier stemme luister, jy kan na jouself luister, jy kan na Satan luister, jy kan na ander mense luister, maar jy kan ook na die Heilige Gees luister, en dis waar het belangrik is om na die regte stem te luister, na die stem van die Heilige Gees, baie baie belangrik. Dan waaksaam wees teen Satan se aanvalle, luister baie, baie mooi, Satan kan jou deur jou kinders aanval, hy kan jou deur jou man of jou vrou aanval, of jy vrou of man is, maak nie saak nie, jou eggenoot, hy kan jou aanval deur jou ouers, jou skoonouers, broers en susters, hy kan jou aanval deur familie, werkgewers en werknemers, hy kan jou aanval deur 'n wit persoon, 'n bruin persoon, 'n swart persoon, hy kan jou aanval in jou gesondheid, jou finansies, jou werk, jou besigheid, jou verhouding met God en so voort. Verstaan jy? En jy moet daai aanvalle kan identifiseer, baie, baie belangrik, en jy moet bid in daai kanale in, en jy moet die Bybel natuurlik gebruik as skrif om vir jou die oorwinning te gee. Daai swaard, onthou jou geestelike swaard, al wanneer hy beweeg, is wanneer jy die Bybel uit praat. Okay, kyk na Jesus in Matteus 4, toe het die duivel teengestaan, wat het hy gedoen? Hy het nie met die duivel klomp storietjies gepraat nie, hy het gesê, Vader, die woord sê, mag die Here jou God toe op die proef stel nie, die woord sê, moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien, die woord sê, sal nie net van woord, van brood lewe, van elke woord wat uit die mond van God kom, vertel jy, hy het uit die woord uit gepraat, want automaties so beweeg die swaard. Psalms 121, ek sla my oop na die berge, waar kom jou hulp vandaan? Jou hulp kom van Here God, wat hemel en aarde geskaap het, baie, baie belangrik. Psalms 3 toen, die Here is jou herder, nee, hy beskerm jou, hy bewaar jou, en hy slymer natuurlik nie in nie, en hy slaap ook nie, maar jy moet jou Bybel ken, jy moet skrifte vat, wat vir jou natuurlik belangrik is op jou hart, om teen hierdie aanslagte te beklei. Dis baie, baie belangrik, dat jy woord by die daad sit, hardop, as jy geestelike oorlog doen, en jy bid in kanale in, baie belangrik, jy bid hardop, en jy bid skrif, baie belangrik, woord, uit die Bybel uit, want dis wanneer daai swaard beweeg, baie belangrik. Dan gaan ons na die volgende punt toe, wat jy moet weet, loof en prys die Here in goeie en slegte tyd, dat ek vir jou sê, baie kere gaan jy deur beproewings en verdrukking, dit kan 'n dag wees, 'n week, 'n maand, 'n jaar, 2 jaar, 3 jaar, God sê nie in sy woord, hoe lank die beproewings en verdrukkings is nie, of die tydperke wat God toelaat, as ons net kyk met Job, jy sal nie 'n tydperk in Job se lewe kry, hoe lank Job deur beproewings en verdrukking gegaan het nie, maar die woord sê, in Job 2 vers 9 tot 10, dat ek lees het vir julle, en sy vrou het vir hom gesê, bly jy nog steeds vroom, vervloek God en sterf. Toe sê hy vir haar, jy praat soos 'n vroumens sonder verstand. As ons die goeie van God aanvaar, moet ons nie ook die slegte aanvaar nie. Onder alles het Job met geen woord gesondig nie. So loof en eer en prys die Here in goeie en slegte tye. Al gaan jy deur watse groot beproewings en aanvalle wat God natuurlik toelaat, want niemand sal iets op aarde kan doen, dit uit die hemel uit aan hom gegees nie, en dan ook Prediker 7 vers 14, wees bly op die dag van voorspoed, en as daar 'n dag van teespoed kom, sien het so, soos die een het God die ander gegee, so dat die mensie sal weet wat vir hom voorlê nie, alright, so baie belangrik, loof en prys die Here in goeie en slegte tye, verstaan jy, waar jy lag, waar jy huil, waar jy teleurstelling beleef, verstaan jy, dit is alles deel van jou geestelike groei saam met die Here, en God word natuurlik verheerlik, verstaan jy, daar waar jy die beproewings en verdrukkings, waar jy swak is, vertel jy, sê eindelijk sterker, word God in die troonkamer vir julle, onthou jy dra jou kruis, en jy dra in die kruis, en God word daardeur verheerlik, die kruis wat jy dra, jy word God natuurlijk daardeur verheerlik, baie belangrik, nou automaties,
dra jou kruis vir Jesus Christus, baie, baie belangrik. Ek het net vier skrifte, ek gaan dit gou vinnig vir julle lees, Matteus 10 vers 38, hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie, Matteus 16 24, toe sê Jesus vir sy disciples, as iemand achter my wil aankom, moet hy homself verloon, sy kruis opneem en my volg, Markus 8 34, Jesus het toe die menigte mense saam met sy disciples na hulle geroep en vir hulle gesê, as iemand achter my wil aankom, moet hy homself verloon, sy kruis opneem en my volg, Lukas 9 vers 23, toe het hy vir almal gesê, as iemand achter my wil kom, moet hy homself verloon en elke dag sy kruis opneem en my volg, iemand wat nie sy Lukas 14 27, iemand wat nie sy eie kruis dra en achter my aankom nie, kan nie my disciple wees, ek wil beheer, ek gee jou maar net die skrift om vir jou te verduidelik, dat jy dra jou eie kruis en jy kan nie halfpad uitsak nie, jy gaan partij keer opdraan as loop, partij keer afdraan, partij keer gaan jy moeg en afgemat word en dan moet jy skreef vir die Here vir help, dat hy jou kom help, dat hy jou vernieuwe met sy kracht, met die Heilige Gees wat binnen jou lewe, onthou die Gees wat binnen jou lewe is, dieselfde Gees wat Jesus uit die dood het laat opstaan, daai Heilige Gees lewe binnen in jou, vra en vir jou sal gee word, alles wat jy vra in die naam van Jesus, sal jy van jou hemelse Vader ontvang, moenie moedeloos raak nie, verstaan jy, volharding gebed, baie, baie belangrik, kom ons gaan verder aan, vat elke dag stappie vir stappie, dis baie, baie belangrik, moenie te ver jou lewe vooruit beplan nie, vat elke dag stappie vir stappie, en lewe elke dag of dit jou laaste is, hou jou lamp vol, laat die lig skyn, en weet as direkte verteenwoordiger van Godse Koninkryk, 'n voorbeeld vir die wêreld hier buite, baie, baie belangrik, alright, jy moet die mense daai begeerte in hulle harte gee om Jesus Christus natuurlik van nade te leer ken, dan baie belangrik, staan sterk in jou geloof, het help jy klim in die boot uit en jy loop 'n paar tree en dan sink jy nie, vertaai jy of verdrink jy, of nie verdrink jy, maar sak jy weg in die water, jy sink, baie belangrik, Jakobus 4, 7 sê die Here vir jou, onderwerp jylle dan aan God, staan die duivel teen, en hy sal van jylle wegvlug, onthou die gesag, wat God vir jou op aarde gee, is natuurlijk die Bybel, wees om gehoorsaam, moet nie compromise aan die woord van God, die moet nie swaai en draai aan die woord van God, die wees getrou en gehoorsaam, en loop die pad saam met die Here, alles tot lof en eer van sy koninkryk, dan die volgende punt, raak betrokke by die bediening, raak betrokke by my bediening ook, verstaan jy ondersteuning, verstaan jy, luister na die briewe, lees die briewe, luister die video's, want wat God my leer, sit ek natuurlijk verniet vir jou op die tafel, en so groei jy dier die woord aan te hoor en dit te lees, baie belangrik, lees die onderwerpe, luister die video's en die voice note, en skakel automatisch in, verstaan jy, daar is nou verkeerd om by jou kerk in te skakel, saam met gemeenskap van die Heilige Gees, jou geestelike predikant ook te ondersteun, medebroers en sisters in die kerk, dit is lekker om deel te word, vir God te loof eer en te prys met samesang en daar te wees as God jou stuur. Verstaan jy, God, ek kan nie weet waar jy is nie, jy kan nie weet waar ek is nie, maar God kan jou kragtig gebruik in jou eie kerk en jou eie gemeenskap. En dit wat die woord sê in Hebreërs 10 Ver 25, ons moet nie van die samenkomste van die gemeente af wegbly, soos partijse gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan, en dit des te meer te namate julle die oordeelsdag sien naderkom, so dit is vir God belangrik, dit is vir die woord, dit is belangrik dat ons hande sal vat, dat ons die kerke sal ondersteun, sal daar wees vir mekaar, in goeie en slechte tyd, maar die beste van alles, dat ons diensbaar en bruikbaar sal wees, as God ons oprig, as God sê praat, of die Here stuur ons, dat ons daar sal wees vir mekaar, en sal luister as God die opdracht gee, baie, baie belangrik. Dan, die volgende punt, wees opreg soos duiwe, versigtig soos slange, wees waaksaam teen die bose aanvalle van Satan, jy moet onthou, vir Satan is jy 'n bedreiging, en hy sal enige situasie uitbuit tot voordeel van sy koninkryk, vertaan, jy pla hom, jy krap in sy slaai, en God kan duisende miljoene siele deur jou vir sy koninkryk wen, en dis hoekom, hy gaan definitief vir jou rooi tapijt uitrol, en vir jou boks blomme en chocolates gee, omdat jy die Here dien nie, hy gaan voluit vir jou kom, om rarig jou te probeer oor aan sit, en jou in die gronde te vertrap, en onthou, as jy in sonde terugval, as pris in sondes inlewe, gee jy vir Satan die reg om vir God te laster, in die
in die troonkamer, verstaan jy, baie belangrik, en dit is nie wat jy wil doen, en jy wil deur gehoorsaam te wees, wil jy God verheerlik, en wil jy aan hom getrou, en God sal jou sien, die woord sê, wie hom eer sal hy eer, en wie hom minag sal hy minag, baie belangrik, so gehoorsaamheid, dit is hoe jy leer klim, en dit is hoe jy 'n sukses maak, van dit wat die Here op jou arms, in jou hand vir jou gee, die minstukke wat hy vir jou gee, jy wil ons sê, as die trompet blaas, en Jesus Christus kom af, voor Jesus staan en hakel nie man, jy wil weet waar jy gaan, die woord sê dat die dooies begrawe, volg jy my, ek bedoel, jy wil in die troon, jy wil enig in die hemel instap, jy wil moet sê achter mense wegkryp, jy wil daar instap, jy wil sê, en jy wil weet jy wat, jy het 'n fantastiese lewe, jy het jou lewe reg gemaak, jy het hard gewerk, jy was 'n goeie voorbeeld, jy was nie bang om jou mond oop te maak in die koninkryk van God, jy het 'n goeie lewe, jy hoef nie weg te kryp vir die manier hoe jy gelewe het, dit is daar waar jy wil wees, en jy wil die Here verheerlik in goeie en slegte tye, definitief, nou, hy kom soos 'n dief van die nag, ou Satan, hy kom soos 'n dief van die nag, want hy dit die minste verwag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brullenleeu op soek na iemand om te versind en te verskeer, maar outomaties die resep van oorwinning is Jakobus 4 vers 7, onderwerp julle aan God, wees aan sy woord gehoorsaam, weerstaan Satan en hy sal van jou wegvlug, die Bybel is jou gesag, jou autoriteit, verstaan jy, buig onder God se gesag, autoriteit, wees gehoorsaam en God sal jou verheerlik, hy sal homself deur jou verheerlik, maar hy sal jou ook verheerlik, verstaan jy, omdat jy getrou en gehoorsaam is aan sy woord, baie, baie belangrik, en dit waar ek ook die Here vertrou, dat die saad wat in jou hart geplant is, natuurlik ook bewaar sal word, dat die Here kunsmis in water sal gooi, dat jy sal groei, deur val en opstaan, daar is partykeer tye wat jy ou foute maak, soms is jy op jou knieë, soms is jy op jou heupe, maar dit is geen rede vir jou om op te gee nie, staan op, staan sterk en kyk die wêreld in die oë, moenie vir Satan gee wat hy wil hê nie, definitief nie, kom ons gaan verder aan, kyk in onderskei in gees, nie in vlees nie, onthou jou vyand is in gees, en nie in vlees, en jylle weet, Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval, so baie, baie belangrik, Efesiërs 6:12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sonnige wêreld, teen elke bose gees in die lig, vertel jy, dit wat jy voor jou oor sien, is net tydelik, dit is nie vir ewig nie, jou vyand is in gees, onthou dit altyd in jou lewe, dra dit saam met jou, moenie die persoon kyk en wat 'n velkleur is of wat 'n taal hy praat nie, kyk 'n boom word aan sy vrugte ken, jy sal dadelik weet wie is binne daai persoon, is Jesus in hom of is Satan in hom, of is sommer al twee in hom, verstaan, jy moet self identifiseer wat jy sien deur 'n persoon manifesteer, dis baie, baie belangrik, nou, baie belangrik, lees jou Bybel, leer die woord ken, dis verskrikkelijk belangrik, bid elke dag, oggend en aand, spandeer genoeg tyd saam met die Here, moenie die voet van die petrol afhaal nie, luister hier so, baie mense onderskat die mag en krag van Satan ook, en partykeer weet jy wat, jy lewe en jy lewe, ek weet van baie mense wat 2 maande, 3 maande die Here aanbid en dien, en dan val hulle uit die bus uit, omdat hulle begin gewoond raak, hulle stagneer in hulle geloof, hulle doen nie iets, die effort uit hulle harte uit, en natuurlik gee God vir jou vrye wil en keuse, maar as jy besluit om terug te lewe in die wêreld, en materiële dinge aan te jaag, en vir hierdie wêreld te lewe, wat ek vandag vir jou sê, is die kans baie goed dat Satan jou tot 'n val gaan bring, jy gaan op die harde manier leer, ek sê altyd, as ek in die Here jou nie op jou knie kan bring nie, sal Satan dit vir jou doen, jy, God se perfekte wil is uitgelê vir die pad vorentoe, sy perfekte pad, tot wanneer Jesus Christus kom, jy het 'n keus of jy gaan deel wees van daai pad, en of jy jou eie kop gaan volg, toelaatbare wil, en of jy woestyn wêreld toe gaan gaan, dis jou keuse. Alright, as jy God wil dien, van hier af vorentoe is dit 24 ure dag, 7 dae week, 12 maande per jaar, 365 en 'n kwart dag per jaar vir die res van jou lewe. Dis hoe jy God aanbid en dien. Geniet alles wat die Here vir jou gegee het, maar God moet op die troonstoel van jou hart sit. Maak hom deel in die oggende voor jy werk toe gaan of wat jy ook al doen, voor jy gaan slaap vanaand, sorg dat hy op die troonstoel van jou hart is, dat hy in beheer is van jou lewe en elke afdeling van jou lewe. Alright, en glo in dit wat jy glo. Natuurlik dat die Here jou ook sal versterk in jou geloof, baie belangrik. Dan die volgende punt, ek is amper klaar, wees 'n voorbeeld vir ander. Jy
is 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. Galasiërs 4 vers 7 sê die Here, jy is dis nie meer 'n slaaf nie, jy is nie meer slaaf van Satan nie, jy is nie meer slaaf van die sonde nie, jy is nou 'n kind van God. En omdat jy sy kind is, het God jou ook sy erfgenaam gemaak. Verstaan jy, hy het jou verlos en vrygemaak van enige geestelike regte wat Satan oor jou lewe gehard het. Verstaan jy, jy is 'n erfgenaam van God, jy het sy gees ontvang, jy staan in suiwerheid en heiligheid voor die Here en jy is 'n erfgenaam, maar lewe dit uit. Maak jou lampe vol. Wees jy 'n voorbeeld vir die wêreld, dat die mense, dat jy sal praat, skryf, hoor en optree soos koning Jesus Christus het sou gedoen het, en dat jy God se naam nooit in oneer sal bring nie, maar dat jy altyd die voorbeeld sal stel. En natuurlik dit wat jy uit jou mond uitspreek, natuurlik altyd met die woord staaf en bevestig. Moenie goed gaan sê en preek en mense in rigtings in probeer slaan of met klippe gooi as die woord dit nie vir jou sê nie. Verstaan, moenie enige iets net sê en spreek omdat jy dink jy doen dinge reg. Jy kry altyd jou opdragte van die Here af. Dis baie belangrik. Jy's 'n voorbeeld van God se koninkryk. Verheerlik die Here daardeur. Dis baie belangrik. Dan die laaste punt wat ek wil sê is, identifiseer die vyand om jou. Baie belangrik, 'n boom word aan sy vrugte geken. Matteus 7 vers 15 tot 20. Pas op vir vals profete. Hulle kom na julle toe in skaapklere, maar in werklikheid is hulle verskeerende wolwe. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Kry 'n mens dan druiwe aan 'n doringstruik of vye aan dussels? 'N goeie boom dra tog goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal die valse profete dan aan hulle vrugte geken word. Dit is verskriklik belangrik. Luister baie mooi. God waarsku jou, Matteus 24:24, van hoe die eindtye sal lyk, dat daar valse Christusse kom, valse profete wat allerhande wonderwerke en tekens sal doen, wat selfs die uitverkorenes sal probeer mislei. Maar hulle gaan dit nie reg kry as jy na die stem van God luister nie. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Van hier af waar ek met jou praat, wat jy na my luister vandag, as jy God se stem hoor, jou kanale is alles oop, jy praat met God, luister jy na hom? En na hom alleen. Hoor jy vandag, die God in die hemel is my getuie, ek sê dit vandag vir jou. Moet nooit omdraai sê, maar Koert het dit vir my sê, of Koert het dit, want ek het dit wat ek vir jou sê vandag op video, en ek het dit op voice note, ek het die bewys dat ek het vir jou gesê het, jy luister na God en jy luister na die Here alleen. Kry al jou opdragte altyd van die Here af, sit geloof in jou voete en gaan doen wat die Here vir jou sê, en jy sal vrug en seën, jy sal definitief vrug en seën dra op die werk wat jy vir die Here doen. Onthou net, Satan kan jou geestelik aanval en hy kan jou vleeslik aanval. Onthou dit altyd, vat dit van hier af vorentoe en bou in jou geloof en vertrou die Here dat hy die saad wat vandag in jou hart geplant is sal bewaar en beskerm, daar kunstmis en water sal gooi en hy lande sal inoes. As die saad ryp is, my gebed vandag vir jou is dat die Here jou sal seën in elke afdeling van jou lewe, onbeperkte guns, seën en genade oor jou lewe sal spoel, dat jy die Here sal verheer, dat die Here jou sal oprig, in jou lewe sal investeer, 'n kroon op jou kop sal plaas en dat hy jou diensbaar en bruikbaar sal maak vir sy werk, dat hy jou aan die hand sal lei en dat jy as direkte verteenwoordiger van sy koninkryk natuurlik jou lampe sal volmaak, die lig sal laat skyn, maar dat jy 'n voorbeeld sal stel aan die mensdom hier buite in hierdie donker, siek, bose, perverse wêreld waarin ons lewe. Baie belangrik. Alles gaan oor gehoorsaamheid. Weet ek is altyd daar vir jou. Weet ek stap die pad saam met jou. Ek is 'n oproep weg of ek is 'n telefoonoproep weg of 'n e-pos weg. Ek is daar om altyd by te staan, te bemoedig, te tig, te vermaan, te bid en daar te wees vir jou. En dankie, ek wil vandag vir jou sê, ek is baie lief vir jou, en ek is baie dankbaar vir die voorreg wat die Here vir my gee, om hierdie pad saam met jou te kan stap, en vir my is dit 'n absolute eer en voorreg van elke persoon wat op my pad kom, en mag die Here jou seën, mag hy jou behoed, mag hy jou bewaar, mag hy jou beskerm, mag hy jou tig, mag hy jou leer, mag hy jou vorm en maak soos hy jou wil hê, alles tot lof en eer van sy koninkryk. Ek prys die Here se kosbare naam vir die voorreg om hierdie woord vandag, hierdie, hoe kan ek sê, hierdie saad in jou hart te plaas en die Here te vertrou dat die skip wat hy vandag loslaat in jou lewe, dat jy sal uitgaan en dat jy 'n verskil sal maak hier buite. Ek kan nie weet waar jy is nie en jy kan nie weet waar ek is nie, maar ek kan vandag sê, glo in dit wat jy glo. Moenie twyfel nie. Ongeloof, moenie in ongeloof, twyfel of ongehoorsaamheid ingedompel word nie. En waar jy foute maak, moenie op sakkens as gaan sit, 'n kombers oor jou kop kry en jouself jammer kry nie. Staan op en bid en
Vat die verlossing wat die Here Jesus vir jou gebring het, staan op en kyk die wêreld in die oë en leer deur jou foute. Ek wil vir jou vra om nooit uit te gaan eblatant God te gaan uittart nie. Verstaan jy, baie belangrik, jy weet nou wat 'n sonde is wat tot die dood toe lei. En as jy nie weet wat sonde is tot die dood toe, jy is nog te mekaar. Praat met my, ek stuur dit vir jou deel, dat jy weet, daai sonde, daai 35 sonde, wil jy nie meer in jou lewe betrokke maak, want as jy in daai sondes inval, maak jy siel en gees die deur oop vir Satan, om deel van jou lewe te word. Ek praat hier van sonde wat nie tot die dood toe lei nie, daai is maar net geestelike deure wat Satan jou kanale wat hy jou kan aanval, maar met daai 35 sonde wat tot die dood toe lei, maak jy deur oop vir Satan, om fisies binne jou lewe te, jy wil nie weer daar kom nie. Dit is belangrik dat jy weet wat die sondes wat tot die dood lei, sondes wat nie tot die dood toe lei, jy moet weet, jy moet die Bybel ken, jy moet die Bybel kan verstaan, en jy moet weet, ek is altyd daar vir jou. Dankie vir die absolute voorreg, die Here weet, hoe trots is ek op jou, op die pad wat ons kon saam staan, dankie dat ons daai 400 meter ordentlik kon afsluit, mag die Here se perfekte wil in jou lewe geskied, nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, nie jou wil nie, geen ander mense wil, mag God se perfekte wil in jou lewe geskied. Dis my gebed vandag. Dankie vir die absolute voorreg en mag ons nog lank hande sat in die tree saamstap in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.